Jy luister na Mielie FM saam met my, Jean-Ric Orendaal, kos vir jou ore, en vandag saam met my in die ateljee het ek vir Jacques Booysen en hy is van Safari 4x4. Hi Jacques, welkom by ons. Dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om met ons te kom gesels oor Safari 4x4 en alles wat daaraan gaan. Hi, dankie. Lekker om jou hier te hê. Dis 'n plesier. Jacques, Safari 4x4. Jo, ek was nou al 'n paar keer daar in julle winkel en vir my is dit pragtig. Ek lief dit groot om daar in te stap en al hierdie toebehore en fancy dinge, as ek dit so mag stel, wat ek daar op die mark by julle sien. Vertel ons bietjie meer van Safari 4x4. Wat doen julle? Watse produkte het julle op die mark of op die rakke en hoe die algemene mens daar buite kan aanknoop vind by julle? Ja, kyk, ons is in die adventure, avontuur, motorfietsse. So wat ons doen is, ons gaan van herstelwerk na dienswerk, veiligheid vir jou motorfiets, dit wat ons daar doen, probeer ons elke motorfiets veilig hou op die pad met die bande wat daar is, herstelwerk op kettings, sprockets, uitlaatstelsels, klomp goedjies wat ons daar kan doen, en ja, ons probeer almal net veilig hou en dit geniet, laat elke ou dit geniet, laat elke ou kan buite gaan en natuur sien en sien wat daar buite aangaan. En weet dat hom of haar se motorfiets in 'n baie goeie werkende kondisie is. Maar dis nie net motorfietsse wat julle doen nie. Julle doen wysigings op voertuie, julle sit bumpers en rhino bars en al die klasse van goed sit julle ook op. So dis nie net motorfietsse nie. Nee, dis nie net motorfietsse nie. Ons het 'n motorfietsafdeling werkswinkel en dan ook die 4x4 afdeling, waar hulle dan sal solarpanele opsit. Hulle sal dubbel batterye insit vir kamptoerusting. Daar's baie ander goed wat die 4x4 kant ook vir die ouens kan help mee. Die luksheid van die kamp. Luksheid. Dis hy. Nou, Jacques, dan by julle dienswinkel en by julle werkswinkel, het ons dan nou genoem, julle kan motorfietsse daartoe vat en julle doen dan natuurlik ook uit die aard van die saak uit dan dienste. Dis 'n gewone diens, ja. Ons kan dienste doen, daar is versekeringwerk, so baie ouens wat probleme kry wat in ongelukke kom, bring hulle fietsse wat skade het, wat ons kan doen, en ons kan herstelwerk doen. Ons werk met die versekering self, so hulle is altyd welkom om ons te kom sien en te kom praat, om te hoor as daar ongelukskade is, om dit ook te kan doen. So dit is ook moontlik vir ons. En dan julle fokus ook nogals op hierdie luukse motorfietsse, jou BMW GS motorfietsse en al die aanwysigings wat daar aangebring moet word, of wysigings op die voertuig self, veranderinge, wat is die regte woord wat ek nou daar soek? Ja, jy sal sê aanpassings om al die ekstra goedjies wat op die motorfiets is te beskerm, soos byvoorbeeld jou side stand switch, jou engine, jou spotlights wat ons kan doen, wat kan beskerm. Ja, so daar is redelike groot verskeidenheid wat 'n ou kan gebruik. Hulle is welkom om my te kom sien en te kom praat en vra, wat kan hulle doen, wat kan hulle verbeter en wat kan dit makliker maak vir hulle om dit te geniet. Selfs ook na valhelms, nekbraces, baadjies, bootse, so daar's 'n groot verskeidenheid om die ouens te kan help om op die regte pad te wees. Jy weet, vir my kom dit nou so half voor die hand liggend en vanselfsprekend, want ek het nou al hierdie geleentheid met jou deurgegaan en ek moet net vir jou sê, dit was vir my 'n wonderlike ervaring gewees om daar aan te kom en hier het ek hierdie vriendelike gesig wat nou my nou voor kom en vir my help en deur die winkel vat en wys alles wat julle op my fiets vir my kan doen en bywerk en ek moet sê, Jacques, dit was werklik waar 'n aangename geleentheid gewees en nie net daarvan nie, maar ook om te weet dat my motorfiets in selfs beter toestand is en die goedjies wat ek daar aan my fiets self gebring het. En dan, dis nie al wat julle doen nie, in jou eie hoedanigheid het julle dan nou ook 'n pretrit. Dis reg. 'n Pretrit. En vertel ons bietjie meer oor die pretrit. Pretrit is wat ons gewoonlik een keer 'n maand doen, dan besluit ons vat 'n bietjie die ouens uit en ons kies 'n roete en baie ouens gee vir my roetes en sê hulle wil graag 'n roete ry. Dan werk ons hom uit op die computer, ons laai hom oor op die Garmin's en ons vat die ouens uit. Dit is 'n pretrit wat die ouens geniet. Jy bring jou eie verversings, bring vir jou 'n chocolate of wat ook al jy wil eet langs die pad. Ons ry 'n bietjie en verken die Vrystaat en sien 'n bietjie hoe lyk dit daar buite en geniet dit. En so help ons die ouens wat ook nou beginne, laat hulle ook 'n bietjie meer selfvertroue kry om te kan ry en dit te geniet op 'n veilige manier. Die vernuf reg te kry. Dis reg. En julle het nou, as ek nie verkeerd is nie, help my as ek nou verkeerd jokkie, sommer julle nie verlede naweek ook 'n rit gehad nie. Ons het verlede naweek 'n rit gehad. Ons het die nuwe Kowie 450 Rally en die 800 Adventure van Covey het ons uitgevat, 'n bietjie gaan toets. Wonderlike fiets. Dis goed, ons geniet die fietsse. Dis iets heel in 'n ander klas. So die mense is welkom met ons te praat oor 'n bietjie meer inligting oor die Covey en hulle is welkom om ons te skakel. Ja, met jou bietjie te kom gesels daarso. Dis reg. En dan ek dink sal ook sê die mense het dit seker geniet. Dit is lekker. En julle probeer om hierdie ding op 'n maandelikse basis te hou. Ons probeer dit op 'n maandelikse basis te hou. En die ouens net elke naweek 'n bietjie of elke maand 'n bietjie uit te vat en net te geniet deur die jaar en dan weer deur die einde van die jaar weer af te sluit met 'n lekker rit en so vriende te bou en netwerk en al die klasse van en laat almal dit kan geniet. Ek hoor jou. So laat dit nou vir jou hier agter in jou kop wees. As daai motorfiets van jou lank terug die grondpad gesien het, maak gebruik van Jacques daar by Safari 4x4 en gaan stof hom bietjie af en gaan maak hom weer vuil op die grondpad as jy saam met die kerels gaan ry daar. En dit is Jacques van Safari 4x4. Bly gerus ingeskakel by ons. Ons het nog vele lekker musiek wat net hierna volg.